Nou hier by die Voortrekker Monument is die jeug natuurlik vreeslik belangrik hier by die volksspele betrokke. Nou ek het hier vir Hardes en Lily en hulle het gesê hulle sal gou vir my kom vertel hoe werk hierdie volksspele. Lily, vertel eers gou vir my, oefen julle hierdie goed voor die tyd of kom julle net hier by mekaar en dan weet julle presies hoe werk alles? Ja, so ons sal voor die tyd dit gewoonlik oefen en dan sal ons gewoonlik hierso by die saam trek of optrede is dit dan die dansies wat ons geoefen het speel. Hardes, nou hoe werk dit? Het elke liedjie sy eie passie, sy eie manier hoe jy speel of kom julle net hier by mekaar en julle doen julle eie ding? Ja, kyk, daar is verskillende speletjies wat verskillende passies het. Daar's wals, daar's polka, daar's skuifpassies en klomp meer passies. En hoe geniet julle dit om so saam met die mense te kuier en saam te wees? Weet, is dit lekker of is dit harde werk? Dis eintlik baie lekker, want jy ontmoet baie nuwe mense en jy bou nuwe verhoudings met mense en wat eintlik vir lank saam met in jou lewe en jou pad gaan en dis baie lekker. Hardes, en sê gou vir my, geniet jy dit en hoe het jy betrokke geraak by die volksspele? So kyk, ek geniet dit eerlikwaar, ek geniet dit baie lekker. En ek het betrokke geraak by die volksspele van laas jaar se Trucks 5 fees af. Toe hulle hier kom deelneem het en eerlikwaar, ek het 'n meisie gelike wat saam hulle volksspel gedoen, maar dit het nie uitgewerk nie, maar ja, nou is ek by die volksspel al vir 'n jaar. En jouself, Lily? Ja nee, is Geniet jy dit? Ja, dis baie lekker, oom. Ek ja. Daar sê, sal julle vir ander jonges en paas en ma's wat nou ook kyk na hierdie video, sal jy vir hulle aanbeveel dat hulle hulle kinders moet ook hierso, as hulle in Pretoria is, waar sluit hulle aan in Pretoria? Sal jy dit aanbeveel en waar sluit hulle aan? Ek sal dit definitief aanbeveel, want is iets anders, is nie wat jy net sommer kry nie. Maar ek sal definitief dit aanbeveel en ek sal ook sê hulle moet na die Tikkie Draai Laar toe kom, want dis daar baie lekker. Hoor julle, die Tikkie Draai Laar, kan jy vir ons vertel wie is die Tikkie Draai Laar? So dis basies maar al die seniors en die Kalkwinkie Laar is die juniors en ons senior leier is oom Toby en die junior leier is Viandi. Nou ja, toe baie dankie vir julle twee. Ons het julle gesien hoe lekker julle ook speel hierso en toe gryp ons hulle gou daar uit die, wat noem mense dit, uit die kring uit en julle moet dit geniet die res van die tyd en dankie vir wat julle doen en ons is sommer opgewonde saam met julle dat julle so na ons volk, jy weet, dit lus maak vir ander mense om ook te kan hulle hier by die kultuurtuise weer hulle kultuur te kan herleef. Baie dankie. Baie dankie, ek waardeer dit. Daar's hy.